Okay, die tweede ene is bietjie dieselfde, maar kyk wat het ons hier, nê? Hierdie min, dis alles gelyk aan 0. So jy hoef dit nie te doen nie, maar ek doen dit maar net om dit makliker te maak. Ons gaan hierdie min 1 vat en hom eers oor die is gelyk aan vat. Dan kan jy net met hierdie term werk en weer terugkom na die ander term toe. So as ons hom oorvat, dan is dit x maal x min 5 gedeel deur 6 is gelyk aan, is negatief 1, hy kom oor, dit word positief 1, nê? OK. Nou het ons, sorry, ek weet nie hoekom ek dit nou gedoen het nie. Nou het ons deel met 6, vergeet nou hierso. Ons deel met 6 aan hierdie term. Ons wil nie met iets deel nie, so ons gaan maal. So ons gaan maal met 6 om van daai 6 ontslae te raak. En wat ons aan die een kant doen, moet ons aan die ander kant doen. So ons gaan hierdie kant ook maal met 6. Dan het ons x, hakkie x min 5 is 6. Nou, baie van julle gaan nou net sê, okay, x is 6. Maar dit werk nie so nie, jy kan nie dit doen nie. Wat jy doen is, jy vat hierdie term en dan gaan ons hom nou eers inmaal. So dis x kwadraat min 5x is 6. Maar, onthou het ons begin, ekskuus, ons het begin met 0. So ons wil hierdie term weer oorvat, dan het ons x kwadraat min 5x is positief, hy kom oor is min 6, is gelyk aan 0. En daarso het ons 'n gewone 3 term. Die faktore van 6 is 1 maal 6, 3 maal 2. Watter twee terme kan ons van mekaar aftrek om vir ons 5 te gee? Hierdie ene, 6 min 1. So ons gaan twee hakies hê, elkeen met 'n x. 'n 6 min 1 gee vir ons 5. Ons tekens is nie dieselfde nie, maar die grootste een is 'n min, teken die ander een is 'n plus. So dit wil sê x is, ons vat hierdie 6, ons verander net sy teken. So x is 6 of ons verander sy teken, x is min 1.